Wann ist uns Land? Hartlik goeiemôre op hierdie ijskoue woensdagoggend 10 juni. Dit was vanoggend so 3 grade in die hoofstad gewees, met natuurlik heel wat koue temperature wat oor die volgende paar dae verwag word, 'n ijsige koue front wat die Kaap laas nag getref het, en hy gaan uitbrei tot in die verre syde van Namibië met reën wat verwag word, so boere moet spesiaal omsien na hulle vee om verkluimings te voorkom. Vandag het ons 'n baie spesiale gas in die ateljee, Henriet Lamprecht, kuier met Letitia Bouwer. Sy is 'n gesiggestremde persoon en sy maak 'n draai met haar gidshond Ringo. Wat baie mense nie besef nie, is hoe gesig en gehoor gestremdes in hierdie inperkingstyd geraak word met die maatreëls van sosiale afstand wat gehandhaaf moet word en die dra van maskers. Nou ja, Letitia gaan 'n bietjie met ons daaroor gesels. Stoel saam met my vanoggend om die nuusgesprek te hanteer, Elvira Hatting. So bly ingeskakel en geniet die volgende halfuur in die geselskap van Kletskompas. Hartlike goeiemôre, dankie dat jy ingeskakel is en saamkyk. By my in die ateljee vanoggend my kollega Elvira Hatting. Dit is baie lekker om jou terug te hê Elvira, want Elvira werk van die huis af, sy het 'n klein ding wat nou nie kan in die kleuterskool wees in hierdie stadium nie. So dis vir ons baie lekker die oggend as jy wel moet inkom kantoor toe en ons kan jou 'n bietjie sien. So van klein goed gepraat Elvira, dis al my lieflike foto van Tanya hier op die voorblad van die twee kindertjies op hulle fietsie. Met die maskers met die op nie. Met die maskers aan, dis baie oulik, Ronel. Elvira, kom ons gesels bietjie oor Irungu, ja. Wat nou dreig met regstappe. Ja, ja, dis interessant, Ronel, hierdie mense glo dat om dele van die land dan nou in te hok, is nie die enigste manier is hoe ons kan probeer om hierdie pandemie dan nou te bestry nie. Hulle voel die regering moet ander stappe ook neem, en hulle wil dalk die regering hof toesleep, so interessante storie wat ons beslis sal dophou. Die grondwetlikheid van die regulasies wat dalk uitgedaag ja, gaan word. Ja. Nou ons weet die 29ste Mei was die werkgewers in die hof ja. oor die arbeidsregulasies toevallig nou volgende week die week daarna. Ja. Is uitspraak in die Hoërhof oor daai saak. Ja. Nou ja, my storie dan die beslaglegging van vliegtuie gevrees. Alweer, dit het maar te maak daarmee dat president Hage Geingob met sy staatsrede in die parlement verlede week gesê het Air Namibia moet gelikwideer word. Hulle het nou genoeg gehad van hierdie probleme by Air Namibia ja. en daar het vrees ontstaan onder Air Namibia se krediteure. Ja. Vir hierdie geleide nou gemaak is natuurlik dat hulle dan nou dit wat Air Namibia hulle skuld gaan verloor. Sure. En hierdie onsekerheid by krediteure kan dalk lei dat hulle gaan beslag lê op vliegtuie sou Air Namibia land uitvlieg. Nou ons weet daar het nou al 'n hele paar repatriasie vlugte plaasgevind, ja. buitelandse vlugte, ook vlugte om vrag te gaan haal in Addis Ababa. Nou ja, vereers dan gaan Namibia glad nie buitelands vlieg nie. Hulle bedien wel nog die binnelandse roetes. Alweer dan as ons kyk hier op bladsy 2. Ja. Geen drank, geen miljoene. Ja. Ronel, ek dink dit is
ons besef dalk nie elke dag die grootte van die alkoholbedryf dan nou. Nie net hoeveel geld dit inbring nie, maar ook hoeveel werke en werksgeleenthede dit dan nou vir mense bring. Nou sien ons dat die verbod op alkohol en die inperkingstyd dan nou 'n verlies van amper 1 miljard in die staat se koffers beteken. Dis groot. Dis groot. Amper 1 miljard, jy weet alweer, en dit was nie 'n baie lang tydperk nie. Nee. So in Namibia drink per jaar miljarde se drank op, dit lyk so. Op bladsy 3 dan 'n berig deur Denver Kiesting wat hy bietjie kyk hoe Harambe die welvaartsplan van die regering presteer het. President Hage Geingob wat dan gesê het hy het in 70% van sy doelwitte geslaag. Lees gerus ook daai berig. En as ons dan blaai na bladsy 4 en 5 die toerismebedryf wat gevra het grense moet in Julie weer oopgemaak word. Ons weet natuurlik alweer dit is seker die mees geknelde bedryf. Ja. In hierdie inperkingstyd. Nou ja, hulle wil graag hierdie grense moet in Julie dit is aanstaande maand reeds oopmaak. Ek weet nie hoe haalbaar daai versoek gaan wees nie. Ja. Maar 'n lekker storie ook van jou op bladsy 5. Ja. Die stad Windhoek dan nou, munisipaliteit wat besig is met 'n hidrologiese sensus. Ja. Vertel ons meer daarvan. Ja, Ronel, hulle maak 'n opname van die boorgate wat in en rondom Windhoek is. Nou, dit sluit alle boorgate in die stad se grense in wat ons weet wat ons nou intussen uitgebrei is, so selfs ook op plase wat rondom Windhoek is en dan nou in Windhoek se grense val. Die idee hiermee is om te sien hoeveel ondergrondse water ons gebruik. Ons weet ons het die aquifer en ons moet hom bewaar soos goud, want dit is ons enigste uitweg as Windhoek uit water uithardloop wat gereeld gebeur tydens droogtes. So hulle wil in 'n mate weet hoeveel water word gebruik, beheer hoeveel water word gebruik, maar vir nou, ja, wil hulle net hê enige boorgate, gebruik, ongebruik, al is dit ook al jare oud, moet net geregistreer word. Mens besef nie eintlik hoeveel mense, veral op die ouer erwe, ja, nog hulle eie boorgate het. Ja, ja. Ek het dit al gesien ook, Ronel, interessant. Ja. Ek weet ons bure het 'n boorgat, maar ek verstaan dat die water van so aard is, dat hulle dit nie kan gebruik nie. Ja. Miskien nog vir plante groei, maar dis nie vir menslike gebruik nie. Geskik nie. Ja, ja. Elwera, nee, baie dankie en voordat ons nou hierdie gesprek afsluit, wil ons net vir ons kollega Denver Kiesting sê baie geluk met jou verjaarsdag vandag, Denver. Hy het die dag af en ons hoop hy gaan baie lekker verjaar. Hy het vanoggend 10 km gehardloop op die 10de Junie en vir die res van die dag gaan hy dit net rustig vat. Lekker verjaar, Denver. Lekker verjaar. COVID-19 het 'n geweldige impak op elke man op straat en op welke wyse ook al. By my in die ateljee is Letitia Bouwer. Letitia is blind en saam met Letitia het ons ook baie spesiale gas, haar gidshond Ringo. Baie welkom Letitia. Baie dankie. Sê vir my, vertel 'n bietjie vir ons, wat se impak het COVID-19 spesifiek op jou lewe as 'n blinde persoon gehad? Is daar aanpassings wat jy moes maak? Is daar goed wat verander het? Ek dink, die ding wat ek kan sê, maar die wel een van die goed wat my die meeste geplaat is saam met baie ander mense is die maskers. Dit voel vir my as ek hom op my gesig het, kan ek nie hoor nie. En dit is eintlik baie snaaks want ek kan in elk geval nie sien nie so wat 'n verskil maak het, maar mens sal eintlik nie glo as hoe dit is as jy nog meer beperk word. Dit voel vir my as ek met daai ding loop het ek nie 'n cooking clue waar ek is nie. So dis definitief een ding. Die ander ding is maar die uitkom. Ek meen ek het maar met Ringo gaan stap, ons ry nou fiets en so. So dis dan lekker, maar so nou en dan wil mense net uitkom en ons kon nie regtig veel gaan iewers gaan nie en as jy gegaan het was dit maar die maskers. So ja, ek is baie baie bly dat die lockdown verby is. Ja, tot 'n mate gelig is, ja. Letitia, jy's ook student. Wat studeer jy en waar swat jy? Ek werk aan 'n
rechtsgraad bij UNAM. So, ja, ik moet zeggen, met die COVID was het eigenlijk nog een interessante ervaring geweest. Ek is maar. Want jy het nie fisies klas gehad nie, nee? Nee, ons het basies klas gehad tot die, wat noem hulle dit, die recess. En okay. Toe het die lockdown gekom, so ek denk vir my wat specifiek aansoek gedoen het daar, omdat ek face-to-face onderrig wou gehad het, was het nogal een groot aanpassing. Dit was natuurlijk lekker om alles by jou eie huis te kan doen en so half, ek meen as jy nou 10 uur met jou werk wou begin of 12 uur die middag of 6 uur die ochtend kon jy doen precies wat jy wou en wanneer jy wou. Maar ek denk het was maar moeilik om nie in 'n klas te sit nie. Dit is vir my beter om in 'n klas te sit waar die docent vir jou goeders fisies verduidelik en dan het jy natuurlik jou medestudente wat vra. Ja. Wat jy nie noodwendig daai interaksie. Ja, wat jy nie noodwendig op daai stadium aan dink nie, maar die oomblik as hulle dit vra dan dink jy maar ek wou dit is gevra. Ek wou sou dit actually nogal wou geweet het. Ja. Maar ek moet sê wat vir my baie nice was is die docente was regtig tegemoetkomend geweest. Ons moet natuurlik op 'n online platform begin werk het. Dit het my gesukkel in die begin, want ek dink niemand maak voorsiening vir 'n online platform wat tussen 30 en 35,000 studente op een slag moet akkommodeer nie. So ons het maar baie gesukkel met online toetse wat jy skryf en dan vries die site net of hy gooi jou uit of jy weet, hy sukkel met een of ander technical difficulty. Ja. Maar die docente was regtig baie tegemoetkomend as ek hulle gevra het, ek kan nie noodwendig 'n popquiz van 90 sekondes doen nie, want ek meen, dis my baie moeiliker om die sites te navigate met die rekenaar en so, omdat ek moes nou nie net kan kyk, okay, dit is waar ek moet op die skerm klik en dan vat ek die muis en dan gaan klik ek daar nie, was hulle regtig baie tegemoetkomend, my vraag baie goed beantwoord en net regtig uit hulle pad het gegaan om my te help waar hulle kon. Hoeveelste jaar is jy, Letitia? Eerste jaar. Ja. Okay, het so jy wil eendag prokureur word of wat is eintlik 'n kinderadvokaat. Wow. Ons het hulle baie nodig. Ja, ek dink daar kan meer mense wees wat beklei vir kinders. Definitief. Vertel net gou want ons is al baie bly jy's hier Letitia, maar ek is baie bly Ringo is hier. So vir afsluiting, vertel vir ons bietjie van Ringo, sy geaardheid en hoe lank is julle twee nou al saam? Ringo het ek gekry in November verlede jaar, so as my wiskunde my nou nie in die steek laat nie, sal dit nou hierdie maand 7 maande wees. Hy is 3 jaar oud, hy kom van die South African Guide Dog Association in Johannesburg, daar is 2, daar is 1 in Johannesburg en 1 ander sentrum in die Kaap. So ek het hom in Johannesburg gekry, hy is nou 3 jaar oud. Maar ek moet sê, hy is regtig amazing. Voor hom het ek 'n ander hond gehad, Nathan, hy was 'n golden retriever. Hy is nou 10 jaar oud, so hy moes ongelukkig aftree. Iemand het actually gister vir my gevra, hoekom moet hulle aftree, wou hy nie meer werk nie. Toe sê ek, maar een of ander tyd, kyk, want jy kry hom op 2 of 2,5 jarige ouderdom. En daarvan af werk hy vir jou vir die volgende 7 tot 8 jaar. Werk, altijd, ja, so hulle vra maar van ons dat jy hom aftree op die ouderdom van 9 of 10, sodat hy ten minste nog 'n hondelewe kan hê. Jy weet, want hulle sal werk totdat hulle dood neerslaan. Hulle is so getrou. Ek meen, as ek sy harnas optel, dan spring hy amper in die ding in. Hy kan nie wag om te begin werk nie. So, hy is rarig. Ek is baie gelukkig, dit is my tweede hond en ek is weer eens gelukkig om so 'n rustige hond te hê. Hy het natuurlik nie groot geword met eekorings en meerkatte nie, so dit was nogal 'n interessante experience gehad. Want ja, gij. Man, hy probeer en as hy nie kan nie, dan staan in junk. Asof hy dink as hy hard genoeg huil, dan kom hulle dalk nader. Maar dit was snaaks geweest. Ek het tale graad gedoen by Stellenbosch Universiteit. En my vorige hond, Nathan, was net so, hy was te lei om hulle te jaag, dan gaan stop hy dood, dan hy 'n staring contest met hulle, kyk hy nou maar, wie kyk eerst te weg? So, ek is natuurlijk baie gelukkig, want my vriendin, sy golden retriever, het hulle so gejaag, en sy was redelijk klein en fijn geweest, as hy losgerik het, dan moes hy my staan en wacht, tot hy terugkom. Ja, ek kan blijf, as hy staat stil. Ek is baie gelukkig, dat, Hy is rarig amazing, hy het groot geword met 'n African Grey en 'n kat, so natuurlik is my katte veilig en my voels is veilig. Hy hou net nie daarvan
as die kat sy bed met hom wil deel nie. Dis okay as sy as sy naam kom inklim. Sy moet net nie reeds daar lê wanneer hy wil inklim nie, dan sy hy mopey dan kom loop hy op en af en hy kom staan en trippel by my en dan loop hy terug na sy bed toe en dan kom hy weer terug en eventually figure ek uit wat hy wil hê dan help ek hom. Maar ja, hy is regtig 'n seën om hom te hê. Hy is definitief my favorite companion. Ek kan sien julle het 'n baie nou band. Letitia, baie baie dankie vir die kom kuier. Dankie Ringo. Baie dankie. Fluit fluit en hiermee is ons storie dan uit. Geniet julle dag, bly warm en skakel môreoggend dieselfde tyd weer in. Mooi dag.